Hartlike goeiemôre. Dit is donderdagoggend, nê. Vandag is die 4de Desember, die jaar 2025. Man, wat 'n lieflike dag deur Abba Vader geskenk spesiaal vir jou en vir my. My naam is Danie Gerber. Vandag gaan ons bietjie praat oor 'n nuwe begin. Nou ja, ek dink op almal was op 'n stadium waar ons gevoel het ek wens net dat ek kan bietjie 'n nuwe begin kry. Ek is nou bietjie moeg, ek het nou genoeg gehad. Ek is nou vol. Ek wil net bietjie 'n nuwe begin hê. Ek het 'n nuwe seisoen, kan hierdie ou dinge wat ek deurgegaan het net bietjie weggaan. Kan ek nie maar ook net 'n bietjie geluk hê? Ek het nou al die jare die bad gehad, as ek dit so kan stel, van die lewe. Kan ek nie nou net bietjie die soet van die lewe ervaar nie? Kan ek nie net 'n nuwe begin kry nie? Dis tyd om vir 'n bietjie verandering. Hulle sê mos a change is good as a holiday. Sodat 'n ou net bietjie 'n verandering kan kry. Maar ek wil vir jou sê, hou vas. Jou nuwe begin is om die draai. Maar jy moet vol staan. Jy moet hard vasbyt en jy moenie nou tou opgooi nie. Jy moenie nou die handdoek ingooi nie, nê. Maar kom ons gaan kyk wat sê God se woord vir ons in Openbaring 21. Is 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Hy sê en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, hierdie nuwe Jerusalem, sien neerdal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid of geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê, dit is verby, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van lewe verniet. Hy sê verder, hy wat oorwin, sal alles beerwe en ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my 'n seun wees. Halleluja. My boetie en sissa, ons moet vashou. Ons het 'n belewenis wat weet wat vir ons wag. Ons gaan in die teenwoordigheid, die Here sê hier in sy woord, hy gaan by ons wees self, gaan hy saam met ons wees en hy gaan onder ons wandel. Hoe wonderlik gaan dit wees. Daai is 'n nuwe begin. Dis 'n nuwe seisoen vir my en vir jou. Ons moet vasbyt. Ons moenie nou die handdoek ingooi nie. Ons moet nou hier deur gaan. Ons moet nou daai wa deur die drif trek sodat ons aan die ander kant kan uitkom om hierdie nuwe hemel, hierdie nuwe aarde saam met Abba Vader deur te kan bring. Is jy reg vir daai ene? Is jy gereed of wil jy nou al sê ek is moeg? Ek kan nie nou langer wag vir my nuwe begin nie. Is maar beter ek bly nou maar agter. Nee, ons volhard tot die einde toe. Hy wat oorwin, hy sal gered word. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie dankie vir u belofte. Here, dankie dat ons kan weet dat ons gaan 'n nuwe hemel, 'n nuwe aarde saam met u kan loop, Here, en hierdie pad kan saam stap. Here, hou ons trou, laat ons nie nou moedeloos raak nie. Laat ons nie sal moeg raak vir die drukking wat ons nou deurgaan nie. Here, maar dat ons sal uitsien na hierdie nuwe dag, hierdie nuwe seisoen wat u vir ons skep, en ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie donderdag, gaan verkondig die evangelie tydig en ontydig en hou vas, die Here is op pad. God bless.